Agter my is 'n nuwe raadsaal wat 'n 1874 betrek is. 'N mens verloor net tred met hoe die tyd in hierdie omgewing werk. Maar hierdie raadsaal is burgemeesters, is raadslede en almal wat groot besluitnemings neem oor die stad, die omgewing en dis meer. En wat vir interessant is, is dat wanneer ons dink oor dit, dan wil mense altyd sê die regering of die stadsraad of wat 'n bestuur die finale sê. Dit is nie te sê dat dit altyd 'n besluit van wysheid is nie. Jesus help ons nogal deur Jakobus, want Jakobus sê vir ons, juist in Jakobus 1 vanaf vers 5, as een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. So mag ons, as ons hierdie groot simbole sien, onthou, ons wysheid kom van God, en mag jy vandag God se wysheid beleef, leef geïnspireerd.